Ek is so opgewonde dat ons bietjie op 'n ander manier die lesse kan aanbied. En ek sou natuurlik baie graag julle elkeen eerder in persoon wou sien. Ek sien baie uit vir ons eerste Kids Church weer na hierdie hele lockdown. En ek kan dink vir elkeen van julle mis julle maatjies en mis dit om bietjie by maatjies te gaan kuier of goed wat julle gewoonlik gedoen het. Maar ek probeer self om hierdie tyd regtig te sien as 'n lekker tyd saam ons boeties en sissies, maar ook ons mammas en pappas vir die wat nie werk nie. En ons spesiale tyd saam te kan spandeer en kwaliteit tyd. So voor ons vandag begin, wil ek graag vir ons bid en net vir Papa God vir ons saam ons te wees en dat hy ons harte sal voorberei vir wat hy met ons wil deel. Die Here mag is. Ag Hemelse Vader, baie dankie. Dat U altyd saam met ons is en dat U ons liefhet en dat ja, U ons elkeen gekies het en dat ons spesiaal vir U is. Papa God, ek bid dat vandag se boodskap regtig ons harte sal kom aanraak en vir ons iets sal beteken, iets wat ons kan saam met ons vat en wat ons sal vorm. Ja, dankie vir wie U is en dankie dat U ons liefhet. En dankie dat in hierdie tyd U steeds by ons is en dat U steeds in beheer is, Here. En dankie dat ons op U kan vertrou. Ek bid dit in U groot en heilige naam. Amen. Ek het ook vir die mammas en pappas 'n video gestuur wat julle bietjie mee kan worship, so ek hoop julle dit geniet en bietjie gedans. Ek sien uit om julle nuwe moves wat julle uitdink tydens hierdie vakansietyd. Ja, ek sien uit om te sien wat julle mee opgekom het. Maar ook weet ek baie van julle het skoolwerk wat julle al moet doen. So start met dit en ek bid vir julle. Ek doen regtig so. Ja, ek wil vandag begin deur ons is besig met 'n reeks oor Johannes. En dit vertel so baie van Jesus en sy karakter. Nou vir die van julle wat al kan lees, sal ek aanraai om deur Johannes te begin lees. En net te sien wat die Bybel vertel van Jesus en sy lewe. Maar ook vir die wat nog nie kan lees nie, vra ek dat julle vir mamma en pappa sal vra om vir julle stories uit Johannes te vertel. En Johannes het so mooi net Jesus se lewe uiteengesit. En een van vandag se stories is waar Jesus vergelykings gebruik van hoe hy homself beskryf. So ja, ek sien uit om dit met julle te deel en mag dit vir julle ook ietsie beteken. So van die ouer kinders weet ek, wel, dat hang af. Maar hierdie was een van Zari se teddies toe sy babatjie was. En hy is lekker saag en ek sal saam met hom lê as ek kon. Maar baie van julle het so 'n klein teddy gehad toe julle klein was. En miskien nog steeds, ene wat julle mee slaapies. En die ding is, alhoewel ek weet van julle ouer kinders sal dadelik sê nee, glad nie. Maar 'n skapie is vir my een van die cuteste seker diertjies wat daar is vir 'n baba eetjie. 'n Lammetjie. En vandag se storie gaan oor hoe Jesus homself beskryf as 'n herder. Nou as jy nie weet wat 'n herder is nie, dit is iemand wat na 'n groep skapies skape omsien en hulle versorg of enige ander groep diere. En 'n herder is daar om 'n skaap te beskerm. In hierdie geval 'n skaap. Om skape te beskerm teen vyande soos roofdiere wat hulle wil kom aanval. En die herder is daar om seker te maak die skape is veilig. So in Johannes 10 sê Jesus hy is die goeie herder. En ek wil graag vir julle daai stukkie lees en dan kan ons verder stels. So Johannes 10 vers 11 tot 16 sê: Ek is die goeie herder. Die goeie herder offer sy lewe op vir die skape. 'n Kontrakwerker is hoegenaamd nie 'n herder nie, want dit is nie sy eie skape nie. So Jesus praat hier van hoe as iemand anders inkom na die skape te kyk, kan hulle nie so baie omgee vir die skape nie, want dit is nie hulle eie skape nie. So hulle doen dit nie met dieselfde liefde soos wat die herder dit sou doen nie. Net daar en vlug weg en die wolf vang die skape en verwilder hulle. So hierso sê dit skies, as hy 'n wolf sien aankom, die persoon wat dalk nie wat nie oorspronklik wie se skaperd is, en sê net maar hulle moet na die skape kyk. En dan kom 'n wolf of iets. Dan gaan hierdie persoon dadelik weghardloop want hulle het nie liefde vir die skape nie. Maar 'n herder is heeltemal anders. Kom ons hoor wat sê Jesus. Hy is 'n tipiese kontrakwerker en gee niks vir die skape om nie. Ek is die goeie herder, sê Jesus. Ek ken my skape en hulle herken my.
net soos die Vader my ken, en ek ook die Vader ken, en ek gee my lewe vir die skape. So Jesus praat hiervan, dit is soos jy, wat dalk 'n troeteldiertjie het. Omdat jy lief is vir daai troeteldiertjie, gee jy om vir hom. En jy maak seker hulle het kos en water, en as dit koud is, maak jy seker hulle is warm met 'n kombersie. En as jy jou troeteldiertjie vir iemand anders moet gee, om na te kyk, sal hulle nie dieselfde manier na dit kyk nie, want dit is nie hulle sin nie, en hulle is nie so lief vir daai troeteldiertjie soos jy vir daai troeteldier is nie. Dit is soos 'n hondjie wat vuil word. Ons het 'n klein hondjie wat so maklik vuil word. Omdat ek lief is vir haar, wil ek seker maak sy word gereeld gewas. Maar as iemand anders se hond was, sou ek nie dieselfde gevoel het nie. En God sê vir ons dat hy is 'n goeie herder. Hy is soos 'n herder wat omsien na sy skape. So ons elkeen sien God soos 'n skaapie wat hy na kyk. En het julle geweet, 'n skaap, as jy al ooit by soos 'n petting zoo was of iets, met klomp plaasdiere en voëls en goed, waar mens gewoonlik vir hulle kossies kan gee, is skape omtrent altyd vuil. Want met hulle wol wat hulle het, as hulle gaan lê op die grond, klou daar dadelik grasies en takkies aan hulle. En hulle kan dit nie help nie, dis net deel van hulle, hoe hulle gemaak is. En as ons dit vergelyk met ons, is dit soos, as dit nie vir die herder was wat die skape skoonmaak en hulle was nie, bly hulle vuil. En dieselfde met ons julle, dat as dit nie vir Jesus is, wat ons sondes kom was en skoonmaak nie, dink julle ons sou self ons kon skoon was? Ons kan mos nie ons harte skoon was en ons sonde wegvat nie. Dis net Jesus wat dit kan doen. Dis net die herder wat dit kan doen. En nog ietsie, het julle geweet skape, omdat hulle so vol wol is daar goggakies wat hou daarvan om in hulle wol te bly, veral hier bo by hulle kop. En as die herder nie daai goggakies uithaal en dit verwyder nie, kan skape blind word. So skape is so afhanklik van 'n herder. Hulle is so afhanklik van iemand wat na hulle kyk, dat as dit nie was vir 'n herder nie, wat sou van hulle geword het? Nou 'n goeie vergelyking is, kom ons dink daaraan. As 'n hond per ongeluk uit julle hek uit hardloop en hy sy aand in die straat. Honde het 'n harde blaf, meeste honde, behalwe klein hondjies. En as daar iets kom om hulle seer te maak, kan hulle dadelik grom en hulle tande wys en blaf. En dan hardloop die ding gewoonlik weg. So hulle het iets om hulle te beskerm, selfs met 'n kat. 'n Kat wat hulle hare so oprys en hulle maak hy snaakse geluide. Ek sal weghardloop vir 'n kat. En daai twee is 'n voorbeeld van twee troeteldiere wat maklik hulle self kan verdedig. Maar dink net gou, as 'n skapie, 'n skaap, uit jou erf moes uitgaan en homself verdedig, hy's nie baie scary nie. So, hy gaan nou nie homself kan verdedig deur sy wol te wys en hoe oulik en cute hy is nie. So dit wys jou net, dis 'n voorbeeld dat skape is so afhanklik van iemand wat na hulle kyk. En dit is wat Jesus sê hy is vir ons. En hy gee so baie om vir julle elkeen, as sy skape, dat hy sê ook in Johannes, later in Johannes, dat al het hy 100 skape, en een gaan verlore, sal hy daai skaap eers gaan soek. En as hy hom kry, dan hou hy 'n partytjie, want hy is so opgewonde. Want partykeer is ons hartjies vol sonde, en ons het dalk nie geluister vir mamma en pappa nie, en ons is stout of wat ook al. En dan voel dit of ons ver is van Jesus af. Maar dan sê hy sal ons enige tyd, elke dag kom soek, tot hy ons kry, en hom weer nader aan homself trek. So ek wil vir julle elkeen bemoedig, dat Jesus sien ons as sy skape, en hy wil vir ons versorg, en hy wil na ons kyk, en hy wil seker maak ons is okay. En wanneer daar gevaar is, wil hy ons beskerm, want hy is lief vir ons. 'n Herder kan dit net doen as hy lief is vir ons. En hy sê ook in hierdie vers, en ons gaan later daarby aankom, dat hy sal sy lewe gee vir ons. En meeste van julle weet, dit is reeds waar. Hy het sy lewe vir ons gegee, julle. So, ek wil julle bemoedig, sien julle self as Jesus se skape, en hou aan om tyd met hom te spandeer, praat met hom, as jy bekommerd is of bang is in hierdie tyd, praat met Jesus. Want hoe meer ons met hom praat, hoe meer ons tyd met hom spandeer, hoe meer leer ons hom ken, en hoe meer leer ons sy stem ken.
En dan gaan dit makliker vir ons wees, dat wanneer die duiwel kom, en 'n lelike woord in ons ore kom sit van, ons is nie goed genoeg nie, niemand hou van ons nie, dan weet ons, dit is nie hoe my herder met my praat nie, dit is nie hoe my Papa God met my praat nie. En ek dink dit is waar die verskil gaan kom. So ek hoop regtig dat vandag se boodskap julle hartjies kom aanraak het, dat Jesus is die een wat na ons kyk, wat vir ons lief is, wat ons herder is. So dat ek ons afsluit en dan hoop ek julle het 'n wonderlike week. En ek het vir julle ouers 'n prentjie gestuur van 'n skaap. Nou gebruik daai prentjie, gebruik julle kreatiwiteit. Ek wil almal sien. Maak dit vol wol of macaroni kan julle opplak met gom, wat ook al jy aan kan dink. As jy klomp geskeurde tydskrifpapiertjies wil opplak, gebruik julle verbeelding. En ja, dekoreer dit soos hoe jy sou lyk as jy 'n skaapie was. Net soos julle wil. Maar ja, gebruik julle verbeelding en geniet dit. Ek's lief vir julle en hopelik sien ek julle amper. Kom ek bid vir ons. Papa God, dankie dat U altyd saam met ons is. Dankie dat U ons herder is. En dat U ons versorg. Ja, mag Papa ons elke dag dra en ons net aanhou wys dat U die een is wat ons beskerm, Here, dat U die een is wat ons op kan vertrou. Ons is lief vir U en ja, wees om ons elkeen in hierdie tyd. En mag ons krag van by U kry as dit moeilik gaan. Om ook weet dat ons vreugde by U, Here, en dat ons by U kan skuilings vind. Dit is baie lief vir U en ja, dankie vir wie U is. Amen. Papa julle.